Dinsdagmiddag het die kraaie behoorlik gegaap oor die verre weste van die land met temperature wat 40 bereik het rondom die Weskus en middel 30s rondom Kaapstad. Hierdie Woensdag sal die uiterse warm weer nou meer skuif na die suidelike binneland en op plekke in die Noord-Kaap waar temperature tot 40 grade Celsius kan bereik. So hier is jou Woensdag weervoorspelling. Hierdie Woensdag sal die winde wes tot noordwes draai en nou bergwindtoestande bring vir die suidelike binneland waar dit uiters warm sal wees teen Woensdagmiddag. Dit is gedeeltelik bewolk met slegs enkele reën en donderbuie moontlik in die noordooste. Dit sluit dele van Noordwes en die Vrystaat in, sowel as die noordelike gedeeltes van die Oos-Kaap. Teen die aand het ons 'n aanlandige vloei van lug wat ligte reënbuie kan bring vir die suidkus en die aangrensende binneland, met enkele reën en donderbuie moontlik oor die suide van Namibië wat verspreid sal raak oor die sentrale en noordelike gebiede. 'n Winderige oggend wat voorlê oor dele van Noordwes met winderige toestande aanvanklik langs die kus van die Oos-Kaap. Fris winde sal later sterk waai rondom Kaapstad. Dit is ook winderig teen die middag oor die suidwestelike binneland met fris winde wat voortduur rondom die kus van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. In die Wes-Kaap sal dit 'n paar grade koeler wees hierdie Woensdag oor die westelike gebiede met 30 in Vredendal, 26 in Kaapstad. Suidooste winde waai weer fris tot sterk. Temperature so rondom die laat tot middel 30s oor die sentrale en noorde van die Wes-Kaap met 'n aanlandige vloei van lug wat ligte reënbuie teen die aand kan bring vir die suidkus. Dit is uiters warm oor dele van die Groot Karoo en oor die binneland van die Oos-Kaap met bergwindtoestande. Temperature in die hoë 30s met 37 in Adelaide, 36 in Bishu en temperature wat die hoë 20s sal bereik rondom die Ooskus met 29 in Oos-London en Port St Johns en slegs enkele buie moontlik in die noorde. In KwaZulu-Natal is dit aanvanklik mistig, later warmer met temperature wat bo 30 styg in Pietermaritzburg, Ulundi en Richards Bay. Noordooste winde waai later fris rondom Port Shepstone met slegs enkele donderbuie steeds moontlik oor die weste en verre noorde van KwaZulu-Natal. Dit is aanvanklik koel en bewolk oor die Hoëveld, later enkele reën en donderbuie steeds moontlik met 21 in Ermelo, maar warm in die Laagveld van Mpumalanga en Limpopo met temperature rondom 30. Enkele reën en donderbuie steeds moontlik in Limpopo met temperature wat die hoë 20s bereik in die Bosveld. Enkele reën en donderbuie ook steeds moontlik oor die ooste van Noordwes. Dit is gedeeltelik bewolk en winderig in die weste met temperature bo 30. In die Noord-Kaap is dit nog 'n snik hete middag met temperature in die middel tot hoë 30s, winderig hier oor die suidwestelike binneland, koeler rondom die Weskus met mistige toestande aanvanklik. In die Vrystaat is dit ook warmer met temperature rondom 30 oor die sentrale en suidelike gebiede, aanvanklik mistig in die ooste met slegs enkele reën en donderbuie hoofsaaklik die oggend. In Gauteng bietjie warmer met 24 in Johannesburg, 25 in Pretoria en slegs enkele reën en donderbuie wat plek waarskynlik is. Dan in ons buurland Namibië verwag ons enkele donderbuie oor die suide, aanvanklik mistig rondom Lüderitz met 20 die middag hier, 'n meestal sonskyndag wat verwag word rondom Walvisbaai met verspreide donderbuie oor die sentrale en noorde van Namibië. Teen Donderdag het ons steeds hierdie aanlandige vloei van lug wat winderige weer bring vir Kaapstad en reënbuie vir die suidkus. Verspreide reën en donderbuie nou weer eens moontlik oor die sentrale en noordoostelike gebiede en teen Vrydag sien ons weer eens stormweer oor groot dele van die land met 'n paar hewige reën en donderbuie moontlik, maar ons sal weer 'n opdatering gee nader aan die tyd. Wel is al van my af, geniet jou Woensdag, tot weersiens by Gunsteling Weerdiens.